is Psalm 81 vers 1, 2 en 12. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God, ons Vader, en van die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Na die wet van die Here sing ons Psalm 87 vers 1, 2 en 5. Daarin, terwyl van die kinders, sing ons van Jerusalem wat vas staan. Dit is 'n profetiese beeld van God wat deur die Heilige Gees en die woord in die kerk, die gemeente woon, en daarom sy onoorwinnelikheid deel met sy kinders. 1, 2 en 5 van Psalm 87, direk na die Heilige Wet. Ek gaan dit nie weer aankondig nie. Laat ons nou ons lewe speel voor die Heilige Wet van God en met ware geloof vlug
tot ons Verlosser Jesus Christus. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik. Want die Here sal nie in sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk op die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here, jou God, dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt, jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see, alles wat daarin is. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Amen. Oh
Heilige Vader, ons het U lief, omdat U ons eerste lief gehad het. Ons bring vanmôre as U gemeente vir U lof. Ons eer U naam, ons roem U dade. Die Heilige Gees maak ons bly as ons dit doen. Want ons weet, o Here, U aanvaar wat ons in ons gedagtes dink en in ons hart opkom en met ons woorde tot U gesê word. U, o Here, self het deur U Seun hierdie gebed, hierdie lofoffer aan U skoongemaak, sodat ons harte gerus is, want al is ons woorde kort, al is ons klein, ja ook nog in soveel opsigte nog sondig, weet ons, U hoor, dit is vir U aangenaam om ons vanmôre ook aan te hoor. Ag Here, laat die lofprysing van U naam opstyg en uitstyg. Gee dat U ook saam met hierdie erediens lofsang van die engele weer sal laat opsing. Dat U naam groot gemaak kan word, nie net hier nie, maar reg met die wêreld. U is die heerlike, die heilige. Ons dank U vir U woord. Ons dank U vir U verbond. Ons dank U dat U ons met die Heilige Gees gedoop het. Ons wil in die besonder, o Here, ook op hierdie dag, wanneer ons die Reformatie herdenk, ook voorbidding doen, in die besonder vir die Bybelvertaling, vir die Bybelgenootskap, vir die verkondiging en verspreiding van U woord. Gee tog, o Here, dat daar op al die plekke die suiwerheid van U woord gehoor mag word. Bewaar U kerk teen die leuen en die dwaalleer. Gee tog, o Here, dat U ook sal gee dat die nageslag wat na ons kom steeds ook suiwer U woord mag hoor. U mag ken soos wat U geken wil word. Vervul ons Vader met U Heilige Gees vanmôre, dat ons werklik mag besef, ons het gekom om U te aanbid, gee dat U onsself leer en lei. Ons bid U dat U ook met ons gemeente mag wees, dat U daarin ook U goedheid en alles sal laat blyk, o Here, dat ons mag reken dat U Seun die fundament, die rots van hierdie gemeente is, dat ons mag weet, U huis hier is op U rots gebou. Ons vra dat U met ons broeders en susters sal wees wat siek is, eensaam is, die weduwees en die weewenaars, die ook al met wat se probleem ook al worstel, o Here, kom U ons tegemoet, gee U versterking en vertroosting, gee U ons ook weer die moed en die krag om te weet, U Seun het die graf oopgemaak en U gee altyd vir ons nuwe moontlikhede. Ons dank U daarvoor. Ons verwag dit, o Here, in geloof, dat U self leer ons, dat wie op U die Here wag, kry nuwe krag. Ons vra dat U ons weer sal oortuig van die vergewingsgesindheid wat U het in U hart, dat U ons van al ons sondes vryspreek ter wille van U Seun. Weet tog, Here, dat ons met nuwe moed en krag sal stry teen ons sonde, teen ons ou natuur, teen die wêreld en teen die Satan self. Ons kan, o Here, omdat U self in ons woon deur U Heilige Gees. Ons dank U vir daardie heerlike voorreg om
voor u te mag staan as u vergeefde kinders. In die naam en die bloed van Jesus Christus bid ons dit. Amen. Psalm 94 vers 8, 9 en 12. Ek lees dit nie voor. So denk vandag die hervorming vir die kinders, dit is ongeveer 500 jaar terug, waar die Olympische priester, toe hy nog Olympische priester was, Martin Luther, 95 stellings teen die Wittenbergse klooster se deur vasgespijker het. En dit was die begin van 'n geweldige golf in die menslike geskiedenis om weer terug te keer na die woord van God toe. En ons herdenk elke Sondag die naaste aan 31 Oktober hierdie gebeurtenis. Ons lees daarom ook met die oog op dit 2 Konings 11 en die uitleg kom uit vers 14 wat sê, toe sy die koning sien staan op die verhoog volgens die gewoonte. Ons gaan na die 2 woorde kyk, die verhoog en die gewoonte. Ek lees van vers 1 af. Toe Atalia, die moeder van Ahasia, sien dat haar seun dood was, het sy haar klaargemaak en die hele koninklike geslag omgebring. Maar Joseba, die dogter van koning Joram, die suster van Ahasia, met Joas, die seun van Ahasia, geneem en hom gesteel onder die koningse seuns uit, wat
gedood moes word en hom en sy pleegmoeder in die beddekamer gebring. So het hulle hom dan vir Atalia weggesteek, sodat hy nie gedood is nie. En hy was saam met haar in die huis van die Here verbonde 6 jaar lang, terwyl Atalia oor die land regeer. Maar in die 7de jaar het Jojada, die owerste oor 100 van die karriers en van die hardlopers laat haal en by hom in die huis van die Here laat kom en met hulle 'n verbond gesluit onder eedswering in die huis van die Here en vir hulle die koning se seun gewys. Daarna gee hy hulle 'n bevel en sê, dit moet julle doen. 'n derde deel van julle wat op die Sabbat inkom, moet wag hou by die huis van die koning, en 'n derde deel by die poort Soer, en 'n derde deel by die poort agter die hardlopers, en julle moet wag hou by die huis om dit te verdedig. En die 2 ander afdelings van julle, almal wat op die Sabbat uitgaan, moet die wag by die huis van die Here by die koning hou. En julle moet rondom die koning gaan staan, elkeen met sy wapens in die hand. En die een wat in die rye inkom, moet gedood word. En julle moet by die koning wees as hy uit en ingaan. En die owerste oor 100 het toe gedoen, net soos die priester Jojada beveel het, en elkeen sy manne geneem wat op die Sabbat inkom, saam met wat op die Sabbat uitgaan, en na die priester Jojada gekom. En die priester het aan die owerste oor 100 die spiese en die skilde van koning Dawid gegee, wat in die huis van die Here was. En die hardlopers het gaan staan, elkeen met sy wapen, met sy wapens in sy hand, van die regterkant van die huis af tot by die linkerkant van die huis, na die altaar en na die huis toe, rondom by die koning. Daarna het hy die seun van die koning uitgebring en aan hom die kroon en die getuienisper gegee. En hulle het hom koning gemaak en hom gesalf en met die hande geklap en gesê, mag die koning lewe. Toe Atalia die stem van die hardlopers en die volk hoor, het sy na die volk in die huis van die Here gekom. En toe sy die koning sien staan op die verhoog, volgens die gewoonte, met die owerstes en die trompetblasers by die koning, terwyl die hele volk van die land bly is en op die trompette blaas, skeur Atalia haar klere en roep uit, verraad, verraad. Maar die priester Jojada het die owerstes oor 100 en die aanvoerders van die leer bevel gegee en vir haar en vir hulle gesê, neem haar weg tot binne die rye in en maak haar dood met die swaard wat agter haar aankom. Want die priester het gesê, sy moet nie in die huis van die Here gedood word nie. En hulle het die hande aan haar geslaan en sy het deur die ingang vir die perde in die huis van die koning gekom en is daar gedood. En Jojada het die verbond gesluit tussen die Here en die koning en die volk, dat hulle 'n volk van die Here sou wees, ook tussen die koning en die volk. Daarna het die hele volk van die land in die tempel van Baal ingegaan en dit afgebreek. Sy altare en sy beelde het hulle kort en klein gebreek. En Matan, die priester van Baal, voor die altare doodgeslaan. Verder het die priester wagte aangestel oor die huis van die Here. Toe neem hy die owerstes oor 100 en die karriers en die hardlopers en die hele volk van die land. En hulle het die koning afgebring uit die huis van die Here en deur die poort van die hardlopers in die huis van die koning gegaan. En hy het op die koningstroon gaan sit.
en die hele volk van die land was bly en die stad rustig. Maar hulle het Atalia met die swaard in die huis van die koning gedood. Joas was 7 jaar oud toe hy koning geword het. Ons herhaal ons teksverse. Ek gaan lees vers 13 en 14, maar ons lê net uit. Sy sien die koning staan op die verhoog, letterlik staan daar op die pilaar, ek sal dit nou uitlê, volgens die gewoonte. Toe Atalia die stem van die hardlopers en die volk hoor, het sy na die volk in die huis van die Here gekom. Toe sy die koning sien staan op die verhoog, volgens die gewoonte, met die owerstes en die trompetblasers by die koning, terwyl die hele volk aan die land bly was, en die trompette blaas, skeur Atalia haar klere en roep uit, verraad, verraad. Broeders en susters, die woord van God en die Heilige Gees doen vanmôre by u en by my en by hierdie gemeente navraag oor ons gewoonte. Nou gewoontes is gewoonlik iets wat jy nie altyd doelbewus van bewus is nie. Dis maar dinge wat 'n mens herhaal. Raak dit later geuit en jy doen dit baie keer nou maar net omdat jy dit doen. Wat die Heilige Gees ons vanmôre wil leer is dat hy 'n groot gewoonte aankweker is. En ons gaan nie vanmôre nagaan oor verwronge en verkeerde gewoontes. Die Heilige Gees wil ons die gewoonte van geregtigheid leer. En ons weer daaraan herinner. En as ons daardie lynklop weer terugtrek na die reformatie toe, steeds diep sal vra of hierdie gereformeerde kerk nog steeds die gewoonte het en wil hê om 'n reformerende kerk te wees. Met ander woorde, om dit wat die Heilige Gees begin het, daardie gewoonte, en dan in die reformatie baie sterk daai gewoonte weer laat aankweek, of ons steeds daardie gewoonte wil hê en daarin leef om volgens God se woord te lewe. Broeders en susters, ons het nie tyd vanmôre om die volle implikasies van hierdie vraag wat die Here deur sy woord en Gees aan ons vra uit te werk, maar ons moet dit regtig na hierdie erediens bidtend betrag. Ons 'n diep ding wat God vra van ons. Hoe is julle gewoond om my te dien? Soms in hierdie tyd van en nadenke oor reformatie kom daar ook natuurlik tye van deformasie, weg van die pad af. Dit word gedoen deur die leuen en deur die dwaalleer. Die bedoeling van die Satan is altyd, was nog en sal tot op die einde so wees, om die gewoonte wat die kinders van God het, om vir die Here te luister te breek, om die gewoonte dat die naam van God erken word, om dit uit te roei. Daarom, as ons weer vanmôre die geskiedenis van Joas en van Atalia, koningin Atalia vinnig na kyk, hoewel dit ander tye en ander geskiedenis is en ander regeringsvorms, dit is 'n monargie gewees, ons nie het nie, ons het ander stelsels, is daar sekere dinge wat die Heilige Gees ons leer, wat ons weer moet opdiep. Ek staan net so 'n bietjie stil
gou by die agtergrond van wat hier aangaan, die aangrypende ding, dat met die staatsgreep wat Atalia toepas, maak sy al die mense wat troonopvolgers kan wees, al die manlikes, maak sy dood. Nou dit is 'n ding wat vandag nog voorkom. Jy sal dit op baie plekke sien, waar diktators omver gegooi word, dan word die kring rondom hom ook uitgewis. Daardie optrede is dus 'n gewoonte wat die bose gereeld toepas. Deur die voorsienigheid van die Here word 'n babatjie van 1 jaar gespaar, Joas. En sy kinderoppasser gaan steek hom daar in die linnekamer weg, waar die priesters gebly het in die tempelkompleks. 6 jaar lank, kom hulle nie agter, die kind is daar. En dan toe hy 7 word, toe gebeur hierdie wat ons nou van gelees het. Ons gaan nou nie oor al die detail ingaan nie, dit gaan nou net daaroor, dat sy hoor, Atalia hoor, en sy het nou 6 jaar met 'n eisterhand regeer, die kerk van die Here verskriklik, baie skade gedoen. Eintlik wou sy die godsdienst van die ware godsdienst uitroei. Sy die Baals, die afgode en daai priesters, daai godsdienst met sy ondersteun. Sy hoor daar's 'n rumoer en sy gaan afsoen. Toe sy inkom, toe sien sy die seentjie. Nou hier staan nou, ons moet net gou die vertaling wat ons dit deurgaan, want soos dit nou in Afrikaans klink dit nou sy nou daar aangekom en daar's dan nou 'n struktuur, 'n verhoog en staan daar bo-op is, maar dis nie presies wat in die Hebreëus noodwendig staan nie. Daar staan die verhoog is die pilaar. En hierdie is 'n baie belangrike lyn wat die skrif vir ons oopmaak. Hoekom die kind by daai pilaar gestaan het? Nou die verhoog deel het heel waarskynlik te maak met of het verhoog naby die pilaar, alhoewel daar direk pilaar staan, of die voetstuk van die pilaar. Dit maak nou nie saak nie, die openbare lyn die pilaar. Nou, ons kan 'n paar dinge uit die skrif vinnig uitlig, want die is vir ons meer bekend oor pilare en ander nie. Terwille van die kinders, as jy nou daar kyk, daai is 'n pilaar wat op gerig is en daar's iets wat bo op hom rus. Hy dra iets bo hom. Dis die gedagte wat 'n pilaar is. Nou die bekendste een seker wat ons ken van pilare is Samson, wat daar in die heilige tempel sy arms om die pilare sit en dan trek hy die hele gebou in mekaar. Die ander voorbeelde wat ons ook goed ken, maar dit is nie as pilaar vertaal nie, alhoewel dit in die Hebreëus pilaar is die wolkkolom en die vuurkolom. Toe die Here Israel uitgevat het, toe lei hy hulle 40 jaar, in die nag is daar 'n vuurpilaar, 'n vuurkolom uit die hemel op die aarde, en is dieselfde gedagte van iets wat rus, hoog, en in die dag 'n wolkpilaar, 'n wolkkolom. En die belangrike van daai pilaar is, hy het altyd te maak gehad met die allerheiligste wat die ark was. So as die pilaar staan in die dag en in die nag, dan kamp hulle. As die Here wil hê hulle moet trek, dan lig hy op, dan gaan hy tot waar hy weer moet, en dan sak hy weer. So kamp hulle weer daar. So die gedagte van die Here wat uit die hemel bystand verleen, dit is wat hierdie woord pilaar beteken, is regop staan of laat staan of bystaan of bystand verleen. Daar word selfs gepraat van die pilare van die aarde en die pilare van die hemel. Kort, dit wat die Here laat staan, mens kan dit ook vertaal met staan maak, laat vasstaan, uit die hemel op die aarde. Nou, hierdie
2 pilare, die seentjie het by een van die 2 pilare gestaan. En u kan dit maar gaan lees in 1 Konings 7, vers 21, ek lees dit net gou. En dit is koning Salomo het die 2 pilare opgerig. En hy het die pilare opgerig by die voorportaal van die hoofvertrek. Toe hy die regter pilaar opgerig het, noem hy dit Jachin, wat beteken hy sal bevestig, dis daar die deel wat ons nou net gesê. En toe hy die linker pilaar opgerig het, noem hy dit Boas, wat beteken in hom is krag. Nou, die koningin Atalia, sy het gedink sy regeer en sy het nie geweet van die seentjie wat lewe nie. Toe sy nou inkom, toe sien sy hom by die pilaar staan, vir opgelig. En dan staan daar hierdie woorde, soos die gewoonte. Nou dit is die inleiding van die preek, en dit klink nou maar soos wat ons sou sê tradisioneel, of soos ons maar altyd maak, en soos wat mense nou dink, by hulle ook nou maar die gewoonte was. Nou, in 'n sekere sin beteken dit ook dit van die herhaalde gewoonte. Ek sal dit nou maar verduidelik met, sê nou maar, onlangs is president Ramaphosa bevestig, en dan is daar sekere goeders wat elke keer plaasvind. Die amptelik aflê en soos die gewoonte. En dit beteken dit ook, maar hierdie woord het 'n dieper betekenis ook, wat nou koppel aan die pilaar, aan die bystaan, aan die Here wat uit die hemel op die aarde sy krag en sy verbond handhaaf. Die woord gewoonte is die wortelwoord wat ons in ons gemeente ken as geregtigheid, as reg en geregtigheid. So as ons nou in baie Afrikaans wil vertaal, dan kan ons sê, sy het hom gesien staan daar by die pilaar volgens reg, of soos dit reg is, of na geregtigheid, soos wat die gewoonte is om reg te doen. En wat het die priesters gedoen? Waarom sien sy hierdie seentjie en sy sê, dis die gewoonte. Die een wat sy nou probeer breek het, sy het probeer 'n ander ding vestig. Sy moenie die Here se naam onthou nie, onthou Baal se naam. Moenie in die tempel aanbid nie, aanbid in Baal se tempel. Moenie so maak nie, maak so. Sy het al vir 6 jaar 'n nuwe gewoonte vir hulle probeer leer, 'n nuwe godsdienst probeer leer. Toe sy die seentjie sien, toe sê sy, daar staan hy by die pilaar, op die pilaar staan dan letterlik in die Hebreëus, volgens die gewoonte, soos die gewoonte. En waar gaan dit terug? Salomo het daai pilare opgerig. En Salomo is die seun van Dawid. Nou ken ons dat die Here 'n verbond met Dawid gemaak het. Wat die Here gesê het, ek sweer vir jou, daar sal uit jou nageslag nie iemand ontbreek om op die troon te sit nie. Ek sal dit bevestig, ek sal dit laat staan maak. Ek sal dit as 'n pilaar gee. As jy vir my luister en my verbond handhaaf. So hierdie seentjie wat sy sien, gaan dieper terug as maar net die familielyn. Want dit kry mens by die heidene ook, nee, dat veral in die koningshuise die pa volg die seun volg die pa, of die naaste een wat hierdie gaan dieper, hierdie gaan terug en sê nee, hier word nou weer teruggegryp en onthou dat die Here beloof het, wat die Here gesê het, hoe die Here dit wil hê. Nou broers en susters, is ons by die punt van ons gewoonte en ons gewoontes. Die handeling van God, laat ons nou daai lyn natuurlik terugtrek na ons Here Jesus toe. Dit ken ons baie goed. Die Here Jesus is gebore uit die geslag van Dawid. Dit beteken die Here het dit wat hy beloof het vasgemaak,
wat staan in Christus. Dieselfde lyn met Abraham, maar nou is dit die koningsverbond. Dieselfde gedagte, dit wat die Here beloof, dit wat die Here beveel, dit handhaaf hy. Hy laat dit staan in Christus. Dieselfde Here Jesus Christus, wat deur sy Gees in hierdie gemeente woon, en wat vir ons 'n navraag doen oor ons gewoontes. Die Here sê dus van sy kant af, dat hy getrou is, en betroubaar is. Wat die Here openbaar vir ons, die waarheid, dit staan vas in Christus, omdat Christus self die waarheid is. So tye verander, nuwe uitvindings kom, geslagte kom en gaan, ekonomiese stelsels vervang mekaar, die een regering volg die ander regering op. Daar's klomp revolusies wat mekaar selfs opvolg. In die menslike geskiedenis sê die Here, my woord, die pilaar wat ek oprig, staan. Want hy is betroubaar. Kyk, ek het dit vir jou gewys in Jesus Christus. En ek skenk jou dit deur geloof, deur die wedergeboorte en dan formeel in hierdie gemeente deur die verbond, dat God ons bind aan die pilaar, die ware Jesus Christus. Nou broeders en susters, soos wat ons nou vanmôre hier sit, ons gemeente, jy en jou persoon, jou huwelik, jou familie, ons volk, die gemeenskap, Suid-Afrika, almal het gewoontes oor 'n sekere goed doen. Dat ons gewoontes het, is by almal so. En dan vra die Here vanmôre vir ons, kyk, ek herinner julle aan Natalia, wat die seentjie by die pilaar gesien het, dit wat ek neergesit het, en wat reg is, wat rigtinggewend is, wat die toekoms bepaal. Want dan die optrede, natuurlik, wat hulle daarna doen, is hulle rooi haar uit, wat in ons tyd vertaal is, moenie die dwaling en die dwaalleer en die leuen glo nie, maar doen wat reg is, soos wat die gewoonte is. Kan ek wil die Here sê nie vir ons, omdat jou oupa iets gedoen het, moet jy iets doen, net omdat jou oupa iets gedoen het. Dis nie wat God vir ons sê. Jy kry dit in alle kulture, mense wat sê, ek gaan nie verander nie, want ons doen dit al soveel jare. Dit kan nie 'n Christelike argument wees nie, dit kan in die besonder nie 'n gereformeerde se argument wees nie, want ons sê nee, jy moet reformeer, altyd reformeer, jy moet na die Here luister en jy moet altyd sorg dat jy nader na die Here te luister, fyner luister. En dan as jy agterkom, hierdie gewoonte van ons is nie soos die pilaar wat God gestel het nie, dan moet ons dit regmaak. Dis wat die Here vir ons vra vanmôre, broers en susters. Wil ons in die gewoonte wat die Heilige Gees by ons aankweek voortgaan. Hierdie het 'n baie geweldig, baie ryk en 'n diep implikasies. Ek noem nou maar een voorbeeld. Ons kom maar 'n paar uit, maar jy kan dit self sien. Hier is mense wat handdiens toe kan kom. Hulle wil nie, want dit is hulle gewoonte om nie te kom nie. Dit sal jare so. Dis nie die pilaar nie. Dis nie hoe God sê dit moet wees nie. Maar daar staan in die gewete of in die kerkraad se kant dat net niks daaromtrent gedoen nie. Vestig dit so. So kan mens klomp dinge nagaan, broeders en susters, om te sê die Here sê iets. Ons doen net iets anders. En dan doen ons dit net weer en net weer en net weer. Dis die kernpunt van reformatie.
is om, wanneer God in Christus vir jou iets oopmaak, wanneer jy die koning sien staan op die verhoog, wanneer jy die pilaar snap, dat dit God se kolom is wat hy neersit en sê, hierop rus my die waarheid. Het gaan nie verander omdat daar hierdie uitvindsels is en so. Dan skakel ek my gewoonte daarby. Broeders en susters, ons gemeente het 'n baie ryk en 'n baie diep tradisie in die mooi sin van die woord. Nie net ons eie gemeente nie, maar binne die gereformeerde lyn wat omtrent 500 jaar nou terug en daar verder nog ons het geweldige goud wat in ons verlede lê, baie diep, wonderlike dinge. Die Here vir ons vra, weet julle nog daai gewoonte? Om soos wat ek gesê het, my te vertrou dat ek dit kan doen. Of het ons 'n aanpassing gemaak teen wat God sê en daaraan gehoorsaam. Broeders en susters, op hierdie punt is daar 'n binne en 'n buitekant in jou lewe. As jy gedwing voel van buite af, dan is dit soos Atalia wat skree, verraad, verraad, en sy hart loop daar uit, en so in die priesters gryp haar en maak wat dood, as reformatie, en sy maak kerk, wat weg van God. Nou is my posisie ingedrang, nou is ek nie meer koningin nie, nou is al die planne wat ek gemaak het, staan nie. Dis van buite af. Wat die Heilige Gees doen is iets heeltemal anders, broeders en susters. Die Heilige Gees werk van binnekant af, van binne hierdie gemeente af, van binne in jou hart uit, en sê, ek wil weer soos God gesê het. Kan jy onthou, toe die Here Jesus klein was, ons weet nie baie van sy kleinwordjare af, maar daar staan op die kol, soos hy gewoond was. Hy het 'n gewoonte gehad, daai gewoonte het die Heilige Gees omgekeer. Om hierdie gedagte van die werking van die Heilige Gees en die gewoonte mooi saam te vat, wat ons kan in ons gedagtes vasbind is die woordjie woon. Wat is 'n gewoonte? 'n goeie gewoonte is wanneer die Heilige Gees in jou woon en jou gewoond maak daaraan en dit jou 'n gewoonte laat wees. Soos God gesê het, die pilaar wat hy in jou lewe gestel het. So dit laat ons broeders en susters by 'n klomp dinge in die herdenking van die reformatie. Die dinge wat God vir ons oopgemaak het. Voorbeeld, dit kan ons met groot dankbaarheid sê, ons gemeente na 500 jaar het nie weer die aflaatbriefies teruggebring nie. Hier is nie 'n boksie in die kerk dat jy geld bring en dan koop jy jou sondes af nie en dan moet die dominee sê dat jy is vergewe want jy het soveel gegee nie. Dis waar dit begin het 500 jaar terug. Ons het dit nie meer, ons het dit 500 jaar gelos, want ons het gehoor, die Here sê, jy word vergewe vir wat Christus doen, en dan as jy dankbaar is, dan maak die Heilige Gees jou gewoonte daaraan om dankbaar te wees. So is daar baie dinge, broeders en susters, waar daar regstellings gekom het, omdat die Here se woord so sê. Ongelukkig in ons eie lewe en veral in ons kultuur en die samelewing daar verskriklik baie dinge gebeur al weg van wat God sê. As ons nou 'n gereformeerde gemeente is, 'n gemeente is wat sê ons verstaan die pilare
Dit staan in 1 Timoteus 3 vers 15. Maar as ek vertoef, is Paulus wat vir Timoteus skryf, kan jy weet hoe iemand hom in die huis van God moet gedra, wat die gemeente is van die lewende God, 'n pilaar en grondslag van die waarheid. Die gemeente is die pilaar. Dis 'n ongrypende ding wat die Here hier sê. Die Here sê daai pilaar van wat sê hy, van wat laat staan, van wat lig hy op. Daai geheimenis het hy hier in die gemeente gegee. Hierdie woord, hierdie evangelie. En vanuit hierdie gemeente, die gemeentes van God, hierdie pilaar verkondig word vir al die dele van die werklikheid, vir elke lewenskring, vir die huwelike, vir die staat, vir die ekonomie, vir die skole, vir die vakbonde, vir die werk, vir die arbeidsmag, vir hoe jy stokperdjies doen, vir hoe die televisie en koerante moet lyk. Die waarheid, die pilaar, die vastigheid, Jesus Christus is hier bekend gemaak. Waarom, broeders en susters, dit is wat ons gemeente sê vanoggend. Ons word deur Jesus Christus geseën. Ons staan by hom, omdat hy ten diepste vanuit die Vader gestuur is om by ons te staan, om ons aan God te verbind. Die Heilige Gees het in hierdie gewoonte kom, in hierdie gemeente kom inwoning maak, om ons gewoond te maak aan God, aan sy heiligheid, aan sy beloftes, aan sy bevele. Jy sal sien, in die ry partykeer op die snelweg, as sulke borde, South Africa turn back to God. Suid-Afrika draai terug na God. Dis pragtig. Maar wat beteken dit? Beteken dit een? Beteken dit almal? Jy kan sien, broeders en susters, wanneer die Here vir ons hierdie ding leer, ek het die waarheid in julle gevestig as my seun. En my Heilige Gees maak julle gewoond om by die pilaar te staan. Dan het dit konsekwensies vir julle samelewing. Waarom is dit belangrik dat hierdie gemeente ook aanpak ten opsigte van die uitdra van Christelike onderwys? Dit is ontsaglik belangrik. Dit is die pilaar wat verkondig Christus. Die vraag is, broeders en susters, as ons nou weer wil nagmaal vier, dan sê ons, jy moet jouself verdoon. Jy moet jouself verraai. Jy moet skree, verraad. Nou is die vraag, wie gaan ons verraad? Gaan ek my ou sondige self behou en die pilaar van God verraai, of gaan ek by die pilaar staan en my sondige self in die wêreld, en die Satan se leuns verraai en sê nie meer, nie daar nie so nie. As jy hier uitgaan, jy het letterlik 'n gewoonte om nou teer te gaan bring of nie. Dan vanmiddag het jy die gewoonte om, en jy het vanaand die gewoonte om, en jy het môre die gewoonte om. Dus daai gewoonte is by die pilaar. Want as dit nie is nie, dan moet ons tot bekering kom daaroor, tot reformatie. Dit is slegs een van twee dinge. Of jy keer terug tot wat God gesê en geloof het, of jy draai teen God en sy kerk. Dit sal ek ook sien in die gemeente. Ons het eintlik al reeds besig om dit te sien.
meer ons hierdie ding verstaan, dat die Here ons nader trek, hoe minder hou die Satan van dit. Hoe minder hou die wêreld daarvan. Hoe meer skop my ou sondige self na. Die Here Jesus is die oorwinnaar. Dit is ons belofte wat ons in Openbaring het. Die Here sê, wie oorwin, hom sal ek 'n pilaar maak in die tempel van die Vader. So hierdie gemeente is die pilaar, is die kolom, die volkolom en die vuurkolom, die Openbaring met Christus gekry. Die Bybel is hierso. Die Heilige Gees bly in ons, letterlik hier in die gemeente. En sê die Here, laat dit blyk dat jy die gewoonte het dat God by jou is. In alles. Is dit nie wonderlik, my broeders en susters, om met nuwe krag, en met nuwe ywer, met nuwe vervulling van die Heilige Gees te sê, toe ons die koning sien, al is hy 7 jaar oud, hy konfronteer Christus, wat kom, toe ons hom sien by die pilaar, op die verhoog, soos die gewoonte is, skree ons nie verraad nie. Neem ons deel aan die vestiging, die verbreiding, die behoud van die gewoonte wat God het. Wat is jou gewoonte? Is jy al gewoond dat God by jou lewe? Amen. Kom ons bid. Ons Vader, ons loof en prys U. Ons dank U dat U ons U huis gemaak het, U tempel, U woning. Ag Here, ons dank U dat U ons as 'n pilaar gestel het van die waarheid, van die Seun self. Vader, ons wil U dank vir soveel wonderlike gewoontes wat U aangekweek het in ons lewens. Laat ons, o Here, in ons liefde vir U aanhou daarmee. Laat ons deurgaan daarmee, totdat U tempel volledig gebou is. Ag Here, maar ons het baie dinge ook weggedraai van die pilaar af. Ons het toegegee aan die druk van die Satan en die wêreld en ons eie gedagtes wat nie rus op die pilaar. Bekeer U ons, Here, dan kan ons bekeer. Ons wil vir die res van ons dae hier op aarde gewoond raak dat U by ons is. U, die Heilige. Help ons, Here, dat ons kan bou op U beloftes, omdat U betroubaar is. In Jesus Christus se naam, ons koning en ons verlosser, bid ons dit. Amen. Laat die gemeente God verheerlik met die barmhartigheidsoffer.
weer om ons te seën nie. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.